Hallo en baie welkom bij nog een episode van Wat Jy Waar Kry. Mijn naam is Rian en ek skakel in van die huis af. Ek hoop het gaan goed met jou. Ek hoop het... Rusty, wacht nou bos. Omdat ek julle groet, dan raak my honde opgewonde. Vrienden, ons is bezig met een klein mini-reeks oor Genesis 22 met Abraham, wat sy seun Isaac moet opoffer. God stel hem op die proef, hy wil hem toets en hy sê vir hom, geef offer jou seun, jou enigste seun vir wie jy baie lief is, gee hom vir my, offer hom vir my by bergreeks Moria. En Abraham is baie getrou, hy spring dadelijk op die volgende oggend vroeg, en om een, hy was gereed gewees, ons gesê dat daar 'n paar stappe is, so die vraag is, wanneer God jou roep, wat moet ons doen? En eerst is Abraham was gereed gewees, toe God uitroep en sê, Abraham, toe sê hy, hier is ek, hy was gereed gewees, en hy was geluister, hy was in die posiesie gewees waar hy gewillig is, om Godse diensknegt te wees. Die tweede punt wat ek gister genoem het, was gewees, doen het nou, doen het gauw. En laat hem in jou hart en kom. Eilikie, altyd in my kop as ek het sê. So, wanneer God jou roep en vir jou opdracht gee, wanneer ons opdracht van jou kry, wanneer ons voel die Here lei ons om iets te doen, doen het so gauw as moontlik en moenie uitstel nie. Dis die tweede punt. Die derde punt vandag is, wees getrou. Wanneer God jou roep, wees getrou. Kom even verduidelik. Ons lees in Genesis 22 in die begin waar God roep vir Abraham, hy sê, hier is ek, en God geef jou opdracht, hy sê, vat jou seun, jou enigste seun, Isaac, wat jy lief het, en ga na die landstreek Moria toe, en offer jou seun as brandoffer daarop, een van die berge wat ek vir jou sal aanwys. Vroeg die volgende morgen het Abraham gegaan, het die donkie opgesaal, hout gekap vir die brandoffer, hy het twee slawe saamgevat, en ook sy seun Isaac, toe het hy vertrek na die plek toe wat God vir hom aangewys het. Op die derde dag het Abraham die plek uit die verte gesien, en hierso in vers 5, toe sê hy vir sy slawe, wag hier met die donkie, ek en die seun gaan daaraan bid, dan kom ons terug aan julle toe. Ek en die seun gaan daaraan bid, dan kom ons terug aan julle toe. Maar God het, een paar verse terug, het God vir Abraham gesê, offer jou seun aan my, sit hom op 'n brandoffer, met ander woorde, maak jou seun dood, offer hom in die plek van 'n lam of iets aan my. So die opdracht van God was, maak jou seun dood op 'n altaar, en hy sê vir sy slawe, wag jy so, ek en die seun gaan God aan bid, en ons sal weer nou terug wees. Wat het in Abraham sy gedagtes aangegaan? Wat het in sy kop aangegaan, dat hy hy is bezig om 'n opdracht uit te voer, en die opdracht is, maak jou seun dood, maar dan sê vir sy slawe, ons sal weer terug wees. En in vers 8, dan kom ek lees verder. Abraham het die hout vir die brandoffer op sy seun Isaac sy rug getel, en self vuur en 'n mes saamgevat. Terwyl hulle twee so saamloop, sê Isaac vir sy pa, pa? En hy antwoord, ja my seun. Toe vra Isaac, maar pa, hier is vuur en hout, maar waar is die lam om te offer? Dit is asof Isaac nog nie memo gekry het, dit is asof Isaac nie weet wat die gebeur nie. Ek weet nie of hy weet dat hy homself, dat Abraham vir Isaac moet opoffer op 'n altaar nie. En nou vraag Isaac, hy sê, maar hy gaan God aan bid, maar hier is die lam, waar is die lam? Hier is nie een lam nie. Want Isaac in die geval is die lam, hy is die een opoffer gaan word. Dit is die opdracht wat God vir Abraham gegeet. En Abraham antwoord die volgende, my seun, God sal sy eie offerlam voorsien. My seun, God sal sy eie offerlam voorsien. Daarna het hulle twee saam verder gestap. Nou vriende, hierdie is vir my 'n ongelooflike wow situasie. Want hier is 'n man, Abraham, hy is bezig om gehoorsaam te wees teenoor God, hy is bezig om die opdrag uit te voer, en die opdrag is, offer jou seun vir my. En Abraham, bro, hy is lief vir sy seun. Natuurlik wil hy nie sy seun doodmaak nie, maar hy sal dit doen, omdat hy vir sy God, omdat hy gehoorsaam is aan God. En God toets hom. Nou begin hy hierdie op hierdie reis gaan met sy seun. En in sy gedagte sit en hy weet, God sal voorsien, God sal voorsien, God sal voorsien. En wat hy doen is, Abraham is getrou teenoor die Here. Hulle kom daar, daar is nog nie 'n lam nie. Ek dink Abraham hoop dalk dat God vir hom gaan voorsien, want weet, dis sy seun, en daar is beloftes wat God vir hom gemaak het, en hier is Isaac en sy vader, waar is die lam? En God sê, God sal sy eie offerlam voorsien. Nou vriende, dit is wat beteken om getrou te wees. Al lyk dit asof die eindbestemming dalk baie erg kan wees, in sin van jy gaan baie dalk verloor, jy gaan baie groot opofferings moet maak, stap Abraham nog steeds die pad, hy stop nie, hy draai nie om nie, hy gaan sit nie hier stil en sê, oké Here, wys jy vir my dat jy gaan voorsien, dan gaan ek aangaan nie,
Hy stap op die pad, hy hou aan, hy klim daar die berg uit, en hy sê vir homself, God sal voorsien. God sal voorsien. Baie keer is ons bezig om dinge te doen, weet, dalk is ons bezig op reis, dalk is daar iets wat die Here vir ons beloof het, dalk is iets wat ons weet ons moet doen, en ons is gehoorsaam teenoor die Here, ons voer die opdragte uit, maar baie keer kan ons stop, want ons wil weet, maar wat was die voorsiening? Waar gaan die goed vandaan kom? Waar gaan die geld vandaan kom? Waar gaan ek die kar of die huis kry? Waar gaan ek die dinge kry wat ek nodig het om die taak en die opdrag uit te kan voer wat die Here van my verwag? Maar ons moet nie toelaat dat daai dinge ons stop nie. Dit moet ons nie keer nie. Ons moet net getrou wees. Ons moet ons vertroue in die Here plaas. Abraham het sy vertroue in die Here geplaas. Hy het nie gestop en sê, okay, kom ons soek eers 'n lam nie. Kom ons soek 'n ander uitweg nie. Nee, hy het aanhou beweeg om die opdrag van God uit te voer. En hy was getrou gewees teenoor God. En vriende, vanmiddag is dit my gebed dat ek en jy getrou sal wees teenoor die Here. Getrou teenoor sy woord. Abraham het geweet wat God se beloftes was. Abraham het geweet wie God was en wat God kon doen. Ek is seker Abraham het vasgeglo dat God sy seun doodmaak en sy toets dat God is by magte om weer die dood uit weer op te haal. Die dood het opstaan indien as hy wil. Wat ook in die geval kan wees, vir my en jou om getrou te kan wees teenoor God, moet ons tyd spandeer in die woord. Al is die vers, ek dink is in Romeine 10:17 sê, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Die geloof kom dus in die preking wat ons hoor. Ek dink ek die Afrikaans gedeelte reg. En so wanneer ons in 'n posisie is waar ons voel maar, ek sukkel om getrou te wees teenoor my opdrag of my roeping of in die situasie, gaan terug aan die woord toe, gaan spandeer tyd in die woord, gaan spandeer tyd in gebed, maar sodoende connect ons weer met die Vader, ons leer wie hy is, ons herinner onsself aan sy beloftes, ons herinner onsself aan sy woord. Sonder die woord van die Here kan ons nie getrou wees, ons kan nie geloof hê sonder die woord van God nie, want dit, die woord van God is waarop ons alles vastmaak, is waarop alles staan. So net 'n bemoediging vir jou vandag, wees getrou tot die einde toe, wanneer God jou roep, wees getrou, moenie stilstaan nie, moenie stop nie, moenie verskoning soek nie, sit jou geloof en vertroue in die Here. Soos Abraham sê, God sal voorsien. Dankie dat jy ingeskakel is met my, kom ons sluit die oor en bid ons net eers saam. Vader, ons sê vir dankie dat jy 'n groot en heilige God is, wat almagtig is, wat getrou is, Vader, wat regverdig is, jy is 'n God wat vir ons voorsien, jy is 'n God wat vir ons help, maar ons lees ook hier in Abraham se storie, dat jy is ook 'n God wat ons baie keer kan toets, en jy die omstandighede waarin ons self bevind, maak saak waar ons is nie, help vir ons om getrou te wees teenoor ons roeping, wat jy vir ons het, wat jy vir ons gee, en help vir ons om gehoorsaam, of getrou, gehoorsaam te wees, teenoor jy en teenoor die woord, Vader. Kom geef ons die krag, kom geef ons die bemoediging wat ons nodig het, Vader, jy sê Matteus, ek dink is Matteus 5, Matteus 6, 26, dat as jy vir die mossies in die veld sorg, hoeveel te meer sal jy vir ons ook sorg nie. Here, kom help vir ons, dat ons al vasthou aan die woord en die beloftes, en ons vertroue in jy sal plaas, en nie in die wêreld en die dinge om ons nie. Ons sê vir jy dankie vir jy goedheid en die genade. Amen. Amen. Vriende, mag jy 'n geseënde dag verder hê. Dankie dat jy sonder my ingeskakel het. Die Here seën. Tot ziens. Hallo. Dankie dat jy hierdie boodskap gekyk het. Asseblief, onthou my boodskap te like. Druk hy duimknoppie, like hom. Druk die share knop hieronder. Deel hom gerus met jou vriende en jou familie. En vriende, asseblief, druk daai rooi subscribe knoppie. En maak seker die klokkie knoppie langs om ook druk om kennisgewings te ontvang. Ons is op alle sosiale media platforms, by Facebook, Twitter, Instagram en natuurlik YouTube. Ons webtuiste is www.gesinskerk.co.za en ons wil graag hê jy moet met ons kontak maak, so, Here seën en tot ziens. O ja, maak kontak by info@gesinskerk.co.za of skakel die kerkkantoor by 087-255-827. Bye.